Goeiemôre, dit is maandag die 19de September. Ek kan nie glo dat ons storm hier teen 'n afdraand af tot by Kersfees nie. Ons is oor die bult. Ja, en klomp van julle wat vanmôre baie negatief is, swartgallig is. Ek is ook dalk ene wat soos ou Genis gesê het, 'n ou bietjie beswaard is oor Eskom en al die dinge wat nou gebeur om ons. Maar ek en jy is nog steeds hier vir 'n rede. Ander mense se onvermoë het niks uit te waai met Godse plan met my en jou lewe nie. Wat wil ek vanmôre vir jou sê? Jy sien, al hierdie goed bring vrees. Jy sien, ek en jy, in die Engels het 'n mooi woord, as hulle praat van 'n comfort zone. 'n comfort zone beteken is 'n gerief plek waar ek en jy is. Ons weet dit, ons weet dit, ons weet dit. En skielik gaan die ligte af en dit werk nie en dit werk nie en die verkeer is erger. Julle mense op die platteland het nie 'n idee hoe moeilik is dit deesdae om by die werk te kom vir hierdie mense nie. Ou Kobus sê hierdie naweek vir my, dit vat om 'n uur en 'n half om nou by sy werk uit te kom. Net as gevolg van hierdie verkeersligte wat nie werk nie. Nou al hierdie goed werk, dit werk in jou onderbewussheid. En voor jy jouself kry, dan glip jy 'n woord uit jou mond uit. Jong, en dit kan ook racisties wees, of dit kan iets wees wat nie goed is nie. Ek bely ook, ek kry op daai gedagtes, maar ek moet my in toom hou. Want jy sien, hier is 'n belangrike ding. Hierdie goed gaan daar wees, teleurstellings gaan daar wees. En ek dink jy gaan my vra vanmôre, wat doen ons nou met hierdie load shedding en al hierdie dinge wat so is? Nou, so 2 jaar gelede het ons omerk gehad. Ons het op 'n stadium load shedding en lockdown gehad. Dit beteken jy kon nie eens uit jou huis uit gaan nie. Jy kon omtrent, jy weet, jy kan nie eens uit jou provinsie uit gaan nie, jy moes 'n permit gehad het. Ons het gou vergeet, né? En dan die siektes. Jy weet, daar's baie vriende wat ek verloor het in hierdie COVID tyd. Baie mense het nooit eens binne 'n hospitaal gekry nie, want die hospitale was vol. Hospitale het gelyk soos 'n oorlogsone. My eie vrou Leonora het amper dit nie gemaak nie, maar jy het vir haar gebid, ons het vir haar gebid. Nou, wat wil ek sê? Dit gebeur. Hierdie goed gebeur. En die woord sê dit sal gebeur. Onthou, hierdie woord is beplan, hy het gesê daar's 'n begin en daar's 'n einde. En intussen moet ek en jy optree, sodat as ander mense na ons kyk, moet hulle altyd hoop sien. Nou ek weet baie van julle sal nou my vra, Dawie, hoe kan 'n mens hoop kry in so 'n tyd? Ou voel hopeloos, jy's reg. Maar ons is nooit sonder hoop nie, want God is ons bron. Hy het die laaste sê. Hy kan dinge verander. Hy kan. Dis nie net in Suid-Afrika waar daar probleme is nie. Daar's reg oor die wêreld is daar ook probleme. Nou kom ek gou vir jou iets lees. Hoor 'n bietjie wat sê Matteus 10 vers 28. Ek hoop jy gaan dit onthou. Hy sê moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak nie, maar die wat die siel nie doodmaak nie. Maar vrees hom liewe, wat die siel sowel as die liggaam kan verderwe in die hel. Jy sien, ek en jy gaan elke dag aanvalle kry. Daar gaan altyd taksies kom. Ek sal nooit die story vergeet van 'n ou by 'n mannekamp wat gesê het, hy haat hierdie taksies nie. As hy dorp toe ry, of werk toe ry, of waar ook al ry, dan gaan hierdie ou sommer op die sypaadjie hier langs om ons druk hy daar voorop in, en hy sê, wees jy, dan gaan hy daai kant verby, en dan kom hy sommer hier weer, hy sê, man Dawie, ek het 'n geweer gehad, ek sou daai ou uithaal, ek het daai ou gehaat, hy sê, weet wat, toe gee ek hom vir die Here, hier by die kamp het ek hom vir die Here gegee, nou, hy het rustig geword, en gesê, Here seën daai ou, ek gee nie om weer, is nie seën om, dat hy maar nou maak wat hy wil, maar hy, gaan nie my blydskap steel nie, ek gaan nie toelaat, dat load shedding en omstandighede en taksies, my blydskap steel nie. Want wanneer die duiwel jou blydskap het, dan sit hy jou in 'n paniek situasie van vrees. O, nou hoop jy, nou moet ek Nieu-Seeland toe, of Australië toe, of Amerika toe. Die oplossing is daar. Daar is die ligte heeltyd aan. Ek het nou my maat altyd gesê, in elke paradys is daar ook 'n slang. Nou, jy kan, nou gaan waar jy wil, maar hier vat jy die ding saam. En baie mense, se grootste probleem is nie wat om ons gebeur nie, is wat hier gebeur. Ek gee maar net my gedagte. Moenie vrees vir hulle wat hierdie liggaam vir jou kan doodmaak. Ja, hulle kan jou liggaam doodmaak, maar hier binne in jou is daar iets. Christus se gees van God bly hier binne in jou. En jy moet nooit toelaat dat hy naby hom kom nie. Bewaar jou hart, sê die woord. Bewaar jou hart met alles wat jy het. En dis eintlik wat ek vanmôre vir jou sê. Moenie toelaat. Man, as dit nou load shedding is, gaan stap 'n bietjie in die tuin. Miskien moet jy 'n bietjie plante nat gooi. Is dalk 'n goeie terapie om net 'n bietjie dalk gaan fietsry. Miskien iets gaan doen. Mens weet nooit nie. Nou ja, dis my storie vir die dag. Moenie laat load shedding en hierdie goed jou blydskap steel nie. Dit sal kom en dit sal verbygaan. Maar wat belangrik is,
is jy en jou keuses wat jy daarmee maak. Ek wil graag vir jou bid en dan wil ek met jou praat oor hierdie naweek se paanseenkamp daar in Stoffberg. Kom ons bid, Here, ek bid vir iemand vandag. Ek bid sommer vir myself ook, Here, dat ons nie sal toelaat dat hierdie goeters wat met ons gebeur. Here, ek bid vir hierdie mense van Eskom. Here, ek bid vir goddelike deurbrake. Ek bid vir oplossings, Here. Ek bid, Here, dat elke vloek wat teenoor hulle gespreek is, Here, na waterlose plekke sal gaan. Maar Here, ons wil hulle seën. Hulle weet nie wat hulle doen die Here, maar ons seën hulle. Vergewe hulle, Here, en ek bid dat hulle oplossing sal kry. Dis my gebed in Jesus se naam. Amen. Nou ja, daar het jy dit. Ek moet dit met jou deel hierdie naweek. En sien ek verskriklik uit daarna is 'n pa en seunkamp. Daar's vir my niks mooier op die aarde as 'n pa en seunkamp versoen nie. Ek wil met jou praat, meneer. Miskien luister die ma dalk. Jou seun, jou tiener, daai ouetjie wat so 'n bietjie hardkoppig is, hy gaan nooit in sy lewe weer sulke lekker choppies en vleis en goeders kry daar in die bos. Maar dit is 'n fantastiese plek. Hulle het soveel moeite gedoen. Hulle wag vir jou. So ek wil vir jou sê, hierdie naweek, ek gaan weer 'n advertensie op Facebook sit en asseblief gaan kyk dit onder Dawie Spies of Manne van die Woord, dan kyk jy daar. Paanseenkamp hierdie naweek en as jy die geld het nie, ek het borge gekry. Dankie vir julle wat geborg het. Hier's mense wat geborg het, hulle is even van Amerika af, hier's 'n boete wat gesê het, ek kan nie daar wees nie, maar ek weet hoe belangrik het is vir 'n pa en 'n seun om by so kamp te wees. Hier's ander mense, boere wat my gesê het, Dawie, sê net wat dit kos, ek sal borg. Nou moet jy die geld vir my gee nie, ek sal die rekeningnommer gee. Melinda, Bota, sy is daar, sy reël alles saam met Kobus, wat 'n pragtige twee mense. Hulle kan nie wag, die naweek is reg, dit gaan 'n wonderlike naweek wees. Interkerklik, ons gaan nie daar oor snaakse goed praat nie. Ons gaan praat oor jou verhouding met die Here, ons gaan praat oor jou verhouding met jou en jou kind, dat jy en jou kind se hart mekaar sal vind. Ek kan nie wag nie. Beste tyd in my lewe is om te sien, daai Sondag is die getuienisse kom, en pa het vir Boeta hy, en die trane loop, en hulle het mekaar gevind. Prys die Here, dis God se wil. Nou ja, ek het nog iets om vir jou te sê. Een ding, jy moet nooit vergeet hoe lief hierdie Here jou het nie. Tweedens, jy moet weet jou beste is nog steeds op pad. Moet dit nooit vergeet nie. Tot ziens, baie geseënde week vir jou.